Een van die heel mooiste dingen wat ik in die grendeltijd of inperkingstijd gelees het, het ik gelees op een bord daar voor die Torenkerk. En op daar die bord het gestaan, don't go to church, be the church. En dis precies waar die Heilige Geest vir ons wil hê, dat ons die kerk sal wees in die wereld. Ja, die Heilige Geest wil vir ons kerk toevat, maar bo alles wil die Heilige Geest sê, dat ons, disciples van Jesus, lidmate van die kerk, dat ons sal wees in die wereld, die kerk, op twee bene. En mense kon vra, maar wat is die kerk? Die Bijbel sê in die eerste plek, die kerk is die liggaam van Christus. En daarom kom Paulus daar in 1 Korintiërs 12, 27, en hy sê, julle, ons is die liggaam van Christus. Met andere woorden, ons is die hande, die voete, die hart, die gezig, die mond van Jesus vir die wereld. Ons is Jesus vir die wereld. Ons is Jesus vir andere mense. En nou kom die sanger Louis Brits en hy sing so mooi, eindelijk een gebed wat hy sing, as hy sê, Here, gee vir my, gekruisigde hande wat gee, gekruisigde voete wat loop, waar u so loop, van myself gestroop. Mens wil die vraag vra, maar, hoe baie moet ek gee? Wat moet ek gee? Wat moet ek doen? Die antwoord, dit gaan nie so seer oor die gee, of die baie wat ek gee of doen nie, maar oor die hoe ek gee, oor die hoe ek doen. Daarom kom Paulus, Romeine 12, daarby vers 6, en hy sê, as jylle ander mense help, help vir hulle met blymoedigheid. As jylle vir ander mense leiding gee, doen dit met toewijding. As jylle vir ander mense iets gee, gee dit sonder bybedoelings. Iemand het eendag gesê, ek het by my vriend gaan kuier. Hy het vir my water gegee, maar dit het gesmaak soos wyn. Dit gaan oor die hoe. Daar was 'n tannie in ons gemeente, by wie ek baie gereeld huisbesoek gedoen het, ek het daar so 2 jaar gelede begrawe, en wat een prachtige ou tannie, wat daar geleef het, in haar ou klein huisie, in haar eie armoede. Elke keer as ek vir haar gaan kuier het, het sy vir my getreed, met 1 glas Ouros koeldrank, en 2 Marie beskykies. En dit was een fees op sigself. Nie gegaan oor wat sy vir my gee nie, maar nie die manier, die vriendelijkheid, die oorgawe, die liefde, waarmee sy dit vir my gegee het. En vriendelike glimlach het beteken baie meer koninkrykswaarde as die mooi preek van 'n baie bekwame predikant. So dit gaan nie oor altyd oor wat ons aanbied nie, want ons het nie altyd iets om aan te bied nie, maar het gaan oor die hoe ons dit aanbied. In die tweede plek sou mens kon sê, die kerk is anders. En dan moet die mens dadelijk daarby sê, dat die andersheid van die kerk beteken nie, dat die kerk beter is nie. Ons is lidmate van die kerk. Ons is disciples van Jesus. Ons is anders as die rest van die wereld. Maar dit beteken nie, ons is beter nie. Want baie keer het ons so'n beter-wieterige houding, so'n meerderwaardigheidshouding, so'n houding van veroordeling, so'n houding van somtijds holier than thou. En dit is nie waar oor kerk wees gaan nie, maar om anders te wees as die ander. Wanneer al die ander bang word, is dit ons wat dapper bly. Wanneer al die ander negatief is en negatief word, is het ons wat positief bly. As al die ander moed verloor en geen hoop meer het nie, is het ons wat moed het en wat hoop het. As al die ander, soos Dawidse broers, wegvlug vir Goliath en hulle tente gaan wegkruip, is het ons wat soos Dawid die gevegsterrein tegemoet dans en die probleem gaan aanspreek. Want ons weet wat die ander nie weet nie. Ons weet, Jesus is die Heer. Dr. Koenie Burger van Stellenbosch het 'n prachtige boek geskryf met die titel Waar is Jesus nou? En daarin vertel hy so mooi van navorsing wat gedoen is oor die disciples van Jesus na die hemelvaart van Jesus. En daar is het baie duidelik dat die disciples nie sommer net rond en bond gegaan en gepreek het nie daar waar hulle gekom het nie. Had het eintlik gepreek net op aanvraag. Want die disciples het so'n gloed gehad, had het so'n gloed uitgestraal, had het so'n baie speciale en besonderse kwaliteit van lewe gehad, dat mense na hulle toegekom het.
en vir hulle gevra het, wat is jou geheim? En dan het die disciples doodgewoon vir hulle die story van Jesus vertel. Ons sluit so mooi daar in die einde van Handelinge 28. Daar sit Paulus in een huisie wat hy self gehuur het vir 2 jaar lang. Hy moet voor die keizer verskyn en hy wacht sy verhoor af. En dan staan daar geskrywe, in die 2 jaar het mense na Paulus toegekom. En daar in sy huisie het hy met vrymoedigheid vir hulle vertel van die koninkryk van God. En ookie wat by my in die belydenisklas was, en oud boysaier, hy het CA geword, hy het gaan werk in Londen. En wat doen 'n man as jy in Londen is? Jy gaan maar saans na die pub toe. En so het ek maar elke aand het in my pub toe gegaan, en daar het hy nou 'n paar biere gedrink, en pool gespeeld saam met die manne. En hy vertel vir my die story, hy sê vir my, toe kom een aand, toe kom daar 'n ookie na hom toe. Regte Engelsman wat gebore is in Londen. Hy kom na hom toe en hy sê vir hom, weet wat, ek hou nou vir jou dop die afgelope tyd. En ek het al goeie vriende met jou geword. En ek kom achter, jy is altyd nice. Jy is altyd dieselfde. Jy is altyd gelukkig. Jy drink bier saam met ons, maar jy raak nooit rond nie. Jy het ook nooit een aand wat jy meisie nou uitvat, daar na jou plekke toe nie. Hoekom is jy so speciaal? Wat maak jou anders? Ek wens, ek kan wees soos jy is. Hy sê, besluit, toe gaan jy dadelijk vir hom sê nie, want jy wil sy christenskap goedkoop maak nie. En na 'n paar maande toe kom jy ookie weer in aandlik, het hulle weer gesprek, en hy vraag weer vir hom, hy sê, luister, wat maak jou speciaal? Ek wens jy, ek kan soos jy wees. En toe sê hy vir hom, weet wat, jy is my geheim. Ek het vir Jesus, en ek glo in Jesus. En hy het daar die ookie, na die Here toe gelei, en daar die ookie doen vandag dieselfde, nou al vir 2 jaar lang, wat ons noem, fellowship evangelism, vriendskaps evangelisasie, om vriende te maak met mense, en doodgewoon vir hulle die evangelie te verkondig. Daar in sy boek, waar is Jesus nou, kom Koenie Burger, en hy vertel hy van Leslie Newbegin, wat een Skotse theoloog is, en wat so mooi gesê het, dat die beste manier om die evangelie te verklaar, is nie altyd met lang verduidelikings of met 'n preek nie, maar die beste manier waarop die evangelie verklaar word in die wêreld, is deur die lewe van lidmate, die lewe van Jesus se disippels. En as hy kon nie so mooi daar so, hy sê Jesus se droom was dat ons met ons varsheid, met ons nietheid, met ons egtheid, met ons eerlikheid, ander mense na die kerk toe sal trek. In die 3de plek, sou mens kon sê die kerk is 'n voorsmaak. Die kerk is 'n voorsmaak vir die koninkryk van God, is 'n voorsmaak van die hemel, is 'n voorsmaak vir Jesus self. Die vrugte wat ons dra, gister gepraat oor die vrug van die Heilige Gees, die vrug van die Heilige Gees, die vrugte wat ons dra, moenie net mooi lyk nie, moenie net mooi lyk op 'n afstand nie, dit moet ook mooi en lekker en aangenaam smaak, sodat wanneer mense in aanraking kom met ons, wanneer mense met ons as lidmate van die kerk kontak maak en met ons omgang het, dat die vrugte wat ons dra, aangenaam vir hulle sal wees, so aangenaam, dat hulle werklik sal besef, God is goed, en dat hulle hy behoefte sal hê om hierdie goeie God van ons, beter te leer ken. In Psalm 34, kom David, en dan nooi David as ware mense na hom toe uit, en sê, kom na my toe, en kom proe, en smaak, dat die Here goed is, en dat het goed gaan, met elkeen wat op hom vertrouw. Maar jylle weet, dit is nie die opsig waar die kerk baie keer sy roeping gefaal het. Want soos iemand redag vir my sê, wat in my gemeente is, hy sê vir my, jy weet Becker, ek kom nie baie in die kerk nie, maar ek het geen probleem met die Here Jesus nie. Inteendeel, ek is mal oor die Here Jesus, maar ek kom nie goed reg met sy grondpersoneel nie. Dit was die Indiese leier Gandhi wat gesê het, en ons allemaal ken vir hom en weet dat hy in baie besonderse respek en bewondering vir die Here Jesus het, en hy het gesê, as ek 1 Christen sou kry, wat soos Jesus is, dan bekeer ek my môre tot die Christendom. Dit was die Franse skrywer, digter, filosoof en uitgesproke ateïs Jean-Paul Sartre, wat gesê het, as julle Christene, wil hy ek moet in julle verlosser glo, sal julle eers verlos moet lyk. Die oud Beatle George Harrison, wat bekend gestaan het
as een baie goeie gitaarspeler, maar ook vooral bekend gestaan het as iemand wat werkelijk kan oprechte soeken na God gehad het. Hy het werkelijk die Here gesoek, met sy hele hart. Hy het werkelijk gesoek na sin en betekenis. Hy het werkelijk gesoek na die kerk, na die Here, na een godsdienst om te beoefen. Hy het een liedjie daarover geskryf, wat een van sy heel grootste treffers geword het. My sweet Lord, oh my sweet Lord, I really want to see you. I really want to find you, my sweet Lord. Op die ouend het George Harrison een hindoe geword. Hy het weggedraai van die Christendom af, en het gesê, Christene het te veel vooroordele. Hy sê, Christene, hoekom beklei hulle so baie met mekaar? Hoekom is daar so baie onenigheid, onoprechtheid tussen Christene? En het om thuis beginne voel in die hindoe geloof, waar daar meer in sagtheid is, meer liefde, en hy het ook gesterf as een hindoe. Is dit nie eindelijk baie hartseer nie? Ons as kerk, as lidmate, moet so leef, die vrucht wat ons dra, die varsheid, die gloed, die vreugde, die innerlijke kracht, die hoop, die liefde, dat mense ook na ons te sal kom, en sal sê, wat is jou geheim? En dan het ons mos nou geleentheid om vir te vertel, die story van Jesus. Ons lewens moet as ware mense honger maak vir die Here Jesus. Ons lewens moet die evangelie verduidelik en verklaar, daar in die gange van die mall waar ek loop, daar op die sportterrein, daar waar ek in die straat afstap. Jy weet, John Wesley, daar die baie bekende prediker van 'n klompe jare terug, het gesê, 10% mense lees die Bybel in die wêreld, 90% lees die Christen. Daar is so baie mense met wie ons in contact kom, wat nie die Bybel lees nie. Miskien is dit 'n car watcher of 'n car washer. Al wat jy het om te lees, Bybelsgewys, is ons lewens. En as ek by die motor uitklim, of jy by die motor inklim, wat lees hy? Ek wil amper in John Wesley se taal sê, kom ons sê 10% mense in die wêreld gaan kerk toe. Die ander 90% het net 'n belewenis van die kerk in hulle omgaan met ons. Kom ons bid vandag en vra die Heilige Gees van ons sal maak Christus se liggaam, kerk op twee bene, sodat die koninkryk kan kom. O Heilige Gees, help vir my om myself te verloon, om myself te kruisig, sodat mense nie vir my in myself sal sien nie, maar vir Jesus in myself sal sien. Amen. Bye bye, lekker dag verder, lekker aand verder, sien môre.